is vandag op die Jubilee Couch, wil ek graag met u die skrif uit die woord van die Here deel. Kom ons bid saam. Heilige Heer, dankie Here, u woord is die weg, die waarheid en die lewe. Dankie vir u liefde, u vreugde en u blydskap. Dankie dat u herstel, Here. Dankie dat u vernuwe. In Jesus wonderlike naam. Amen. Nou ja, geliefdes, in hierdie nuwe jaar wil ek graag met u 'n blye boodskap deel uit die woord van die Here. En die woord van die Here sê vir ons in Matteus 16 vers 19: Ek sal vir jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. En wat ook jy op die aarde mag bind, sal in die hemele gebonde wees. En wat jy ook op die aarde mag onbind, sal in die hemele onbonde wees. So ek wil vandag vir u sê, die sleutels gee die Here vandag vir ons, vir hierdie jaar, vir u toekoms en vir dit wat u aanpak, het u die sleutels in die hand. Neem hierdie sleutels en sluit oop. Neem die sleutels en sluit toe. Al die negativiteit, al die tipe depressie, al die tipe dinge wat u verlede jaar so teruggehou het, sluit toe. Sluit toe al die slegte gewoontes, al die dinge wat in verlede jaar vir u teruggehou het, sluit dit toe. En die dinge wat u die Here voor glo en vertrou, sluit oop in hierdie jaar. Sluit oop, sluit oop, sluit oop blydskap, sluit oop vreugde, sluit oop. Dit is 'n tyd dat die nuwe deure van die drome en die visie sluit oop. Ek wil in hierdie jaar vir u bemoedig. Kom ons behou die vreugde en kom ons weet dat Christus het die sleutels aan ons gegee. Neem die sleutels vandag in die geloof en weet dat wanneer ons hierdie sleutels by Christus gekry het, is dit die autoriteit wat Christus ons gee as gelowige om meer te kan doen en meer te kan bekom in 'n korter tyd. God gee aan u guns en God bewys mooi liefde aan u. Lieflike dag en 'n lieflike tyd in Christus. Kom ons bid saam en ons eer die Here. Here, hierdie woord is kort kragtig en hierdie woord, Vader Here, laat ons besef hierdie groot krag wat U op ons laat rus, Here. Want Vader Here, om te kan sluit wat in die hemel gesluit, oop te kan sluit, Here, wat in die hemel oopgesluit word, Here. Vader Here, maak ons as Christen besef hierdie groot waarde en salwing en krag wat ons dra, Here. Vader, mag dit so wees in hierdie jaar, dat dit wat ons sluit, Here, hier op die aarde, soos die woord sê, Here. Vader Here, mag dit wat ons hier oopsluit, Here, ook so gebeur in die hemelpoorte, in Jesus wonderlike naam. Amen. Mag jy geseën wees en dankie dat jy hulle deel gewees het van hierdie uitsending. Liefde en vrede. Amen.